In hierdie weekse episode van Petronel Gesels kuier ons lekker saam met die blom en elke vrou span op ons eerste toer. Ons ry dwars deur die pragtige land en daar waar ons gaan inloer by die blom en Mooiresberg deel ons musiek en toe na die Kaapse kant toe, Strandse kant toe, pragtige Stellenbosch deur, tot by die Drama Factory in die strand waar ons in 'n volskaalse theater opgetree het en van ons pilare van invloede by ons kom inloer het. Kuier saam hierdie Vrydag om 12, wanneer ons hierdie wonderlike ervaring met jou deel. Kom deel in die lag en die vrolijkheid achter die skerms, maar vooral in die mooie muziek. Sien jou Vrydag om 12.